sending om die verlossingsboodskap van Jesus te verkondig aan die hele wêreld. Nie met die wysheid van mense nie, maar met die krag en oortuigingswerk van die Heilige Gees. Sending is vir my die lig wat God se koninkryk uitdra. Dit wat werklik lig gee in die duisternis. Vir my is sending 'n geleentheid om die gemeente, ons gemeenskap en ander gemeenskappe met mekaar in kontak te bring. Sending is vir my om God se boodskap, die evangelie te bring, indirek of direk aan mense wat nog nie gehoor het nie, of mense wat reeds gehoor het, om met hulle disippelskap pad te stap om hulle geloof te Vir my is sending die hoofdoel hoekom daar 'n kerk is. As 'n kerk nie sending doen nie, dan het geen bestaansreg. Sending is vir my 'n manier hoe ons as gemeentelede direk of indirek by een van die grootste opdragte uit die Bybel uit betrokke kan raak.